Meisies agter op die rapport nie. En nou sit net comics. Alles is 'n moerse grap. Nou kyk, ons almal sukkel mos maar bietjie met die ekonomie nou, maar ons bly nog vriendelik, maar as jy hom oopmaak, is dit nul skraap. Nou het ek so by myself eens gedink, wat kan ons nog doen om bietjie geldjies te spaar? Toe kry ek hierdie briljante idee. Hierdie is van die goedkoopste geskenkpapier vir Kersfees wat ek kon kry. Lieflik, dis by Checkers, maar nog goedkoper is koerantpapier. Daardie kinders se geskenke hier intoe, want jy weet, die einde van hierdie maand, 31 Desember, is dit die laaste keer wat die rapport en die beeld op die strate verskyn. So dan kan die kind sien in 2024 was sy geskenk toegedraai in die koerant en daarna die koerant nooit meer uitgekom nie, want toe was dit modernization. So dis 'n fantastiese idee en dan ook, as jy hou daarvan om goeders eerder in 'n geskenksakkie te sit. Wat is beter as 'n lekker sak? Kyk nou byvoorbeeld, as jy so 'n geskenkie vat. Kyk nou hoe maklik is dit, hè. Nou nie nog sellotape en 'n skêr en dit nie. Jy vat vir hom sommer so en knoop hom. Net een stewige knoop sodat jy hom weer na die tyd kan gebruik as jy die hondepoef moet optel net voor die mense kom. Of as jy nou nog grander wil wees, dan kry jy een van hierdie Black Sabbath bags. Jy weet, ons 'n handvatseltjie en al, dan kan jy die presentjie daarin ook sit. Kan jy hom sommer so dwars in sit en weer eens net een knoopie en dan kan jy die Black Sabbath sakkie weer gebruik. Of as jy nou werklik uitspattig wil wees. Jy weet, soos daai mense wat 'n huisie het waarin hulle jolkies bly. Kry jy vir jou hierdie ouetjie. Ek dink dis hergesirkuleerde plasties of iets, maar hy's lekker stewig, hoor. Ek wil vir jou sê, jy kan selfs 'n kind of twee hier in ronddra en kyk. Met groot gemak pas hy daarin. En nou het jy daai kind se geskenk in vier goeders verpak. Die koerant, die Checkers, die Black Sabbath en die voël fantasie. Ja, maar nou is voëls op. Nie nou weer dat jou aandag afgaan nie. Maar Atta het altyd gesê, mens moet goeders maar so ver as moontlik hersirkuleer. Dit is hoekom hulle, jy weet, die onderkleertjies ook later gemaak het van die meelsakkies wat oorgebly het. Hulle het ook later daai meelsakkies gebruik vir voorbehoedmiddels, maar dit was nie baie suksesvol nie. So hierdie is die goedkoper weergawe wat ek sal voorstel vir hierdie Desember. Want jy het spaarsame gewerk en weet jy wat's lekker as jy geld spaar vir pappa? Pappa betaal jou terug.